Welkom by Alles Uniek, waar ons gesels oor alles uniek. Van uitgewers, skrywers, beraders, pottebakkers en meer. Beloof hierdie verskeie unieke programme om jou metgesel te wees in jou eie unieke reis. Mel, ons wil graag net bietjie meer met jou kennis maak en vir die kykers en die luisteraars net bietjie meer vertel wie jy is. Nou, ons het nou 'n glipsie gehad met ons internet, so ons het nie jou eerste twee vrae se antwoorde gehoor nie. So ons gaan net so vinnig recap. Vir diegene wat jou nou nie persoonlik ken nie, wie is Mel agter die storieverteller, agter Mel die storieverteller wat ons almal ken? Net kortliks. So my regte naam is Melanie en ek sien myself in die kern as 'n skrywer. So dis wat ek doen. Ek skryf stories en ek is 'n kreatiewe persoon, maar ook 'n bietjie ernstig en besigheidsgeoriënteerd. Dis wonderlik. En waar het jou liefde vir komedie begin, maar ook jou liefde vir mense? Want dit is nogals iets wat die een is mos baie gekoppel aan die ander een. Ek weet nie of dit mekaar gaan nie. Ja, toe ek jonger was, het ek jy weet mos maar eisteddfod gedoen, gediggies en so, en ek onthou van my eerste oomblik op die verhoog is waar ek die mense laat lag. En daai gevoel is so vervullend om te weet ek het jou laat lag. Net vir 'n oomblik jouself te geniet. En jy weet, ek het probeer om meer ernstiger dinge te doen later in my lewe, bietjie dramatiese stukke, maar die mense het anyway gelag. So toe besef ek, ja, drama is nie vir my nie, so ek moet maar stick by So die die komedie. komedie is deel van jou. Jy kan nie loskom van dit nie. Dit is nou maar net daar. You got it or you don't. Ja, dit is eintlik so, want baie mense sê vir my, hulle sê vir my ek laat dit werk of dit werk. Ek maak dit in die industrie, want ek is natuurlik snaaks. Vir party mense probeer hard om snaaks te wees en ja. En ek dink dis hoekom baie mense nie wil, ek het al soveel keer mense gehad wat my show kom kyk na die tyd, dan sê hulle, of weet jy, ons kan nie comedy kom kyk nie, want die mense, hulle cringe vir die persoon op die verhoog wat probeer snaaks is, maar hulle Nou weet jy geniet wat dit my, doen want nie. dis net, ja, dis Dit is net net natural. natuurlik. Ja, ek het nogals iets wat ek vir jou wou gesê het is, en dis baie waar wat jy sê, baie mense probeer snaaks wees. En dit is so, ek dink dit kom vir ons almal, het baie keer daai behoefte, ons wil graag 'n grappie maak, maar dit kom net glad nie uit soos wat dit moet uitkom nie. Maak nie saak hoe hard jy probeer nie. En dan kry jy natuurlik die ouens wat lekker lag. Hulle is miskien nie snaaks nie, maar hulle is die ouens wat letterlik lag oor die kleinste, simpelste ding. En ek dink jy het natuurlik ook daai mense nodig om, want jy kry seker mense by jou vertonings wat ook nie kan lag nie. Gebeur dit? Sorry, ja, jy kry moeilike customers, maar ek like 'n moeilike customer, want dit is vir my 'n challenge. Dan dink ek altyd soos, wat sal dit nou wees, wat almal het tog 'n humorsin. Almal lag tog vir iets. So partykeer dan al kry net een lag die hele show uit daai persoon uit, voel ek okay, ek's happy. En weet jy hoe baie vrouens het al gesê vir my ook, hulle sien nie hulle mans meer lag nie en dan kom hulle na my show toe en dan lag hulle. Of dit nou is omdat almal om hulle lag en of ek nou actually snaaks is, ek weet nie, maar die mans lag en hulle Maar hulle geniet dit. lag. Hulle is al wat jy wil hê. Hulle moet lag. Ja, hulle moet hulle self geniet. Ja. So Mel, wie of wat het jou geïnspireer om jou droom wat nou ook jou loopbaan is te volg? Want ek dink nie almal kan sê hulle droom word hulle loopbaan nie. Wat het jou geïnspireer? Hoorie, ek gaan met jou eerlik wees. Ek was my eie inspirasie. Ek het nie na iemand gekyk of gedink, "Jesus, ek soek daai lewe" nie. Ek weet wat ek wou gehad het en ek het myself inspireer en gesê, as jy nie hierdie gaan doen nie, gaan jy nooit happy wees in jou lewe nie. So dis regtig wat toe gebeur het. Ek Ja, was en jy net gaan soos, nog ek moet dit terugkyk en nou spyt wees. Ja. Ja, en ek wil nie een van daai mense wees wat op 60 sê, "Jesus, weet jy, ek wou nog altyd 'n one woman show gedoen het en ek het net nooit nie." En dan is dit half verby. So ek het net die kans gevat en ek was consistent en ek het hard gewerk en toe gebeur dit, want obviously het ek 'n agtergrond in dit. My groundwork was gedoen. So ek moes net daai ekstra effort insit, laat dit nou gebeur. En ja, so dit was dit, maar ek self het myself inspireer. Ja, Dit klink nou dalk baie, maar dis waar. Ons moet onsself inspireer. Maar feite is feite. En as ons nie onsself inspireer nie, dan, want mense stel mense te leer. So as jy wag dat iemand anders te jou inspireer, dan gebeur daar ook niks. Ja, en mense almal het hulle eie pad wat hulle loop. Soos ek kan nie sê Jessie, maar Casper de Vries was 'n groot inspirasie nie. Hy was dalk 'n invloed of Tolla van der Merwe was 'n invloed, maar ek wil nie noodwendig hê wat hulle het of gehad het nie. Ja, jy wil eintlik uniek wees. Jy het my eie. Ja, nee, die ding is, die Here gee vir ons elkeen ons spesifieke iets. En as ons nie dit gaan uitleef nie, dan doen ons dit eintlik heeltemal verniet. In elk geval. Ja, presies. En jy kan nie iemand anders se talente leef of kry nie. Jy moet maar jou eie dinge doen. Ja, almal moet. Ja, presies so. Feite, feite. Nou kom ons praat so 'n bietjie oor jou deursettingsvermoë, want dit is natuurlik iets wat nodig is om te doen wat jy doen of om aan te hou doen wat jy doen. En was daar 'n tyd in jou lewe waar jy amper moed verloor het? En of ek wil amper dink daar's meer as een keer dalk, want ons moet ons almal so. Maar hoe het jy deurgedruk? Jo. Ja, hoorie, ek het al meer moed verloor, ek dink, as 'n normale mens. Jesus, daar was baie oomblikke wat ek R0 in die bank gehad het, min gehad het, niemand regtig goed, niks regtig goeie vriende gehad het nie. Net so half op my eie was. Ja, daar was baie sulke oomblikke. Maar ek dink net ek het 'n ongelooflike familie. Ek het ongelooflike susters en 'n ongelooflike ma wat altyd daar is en al luister hulle net of daai moed en praat. So ek moet sê hulle is nogals definitief daai sterkte vir my. En hulle laat my toe. Hulle laat my toe om maar bietjie te lê in the dumps. En dan tel ek myself weer op en jy gaan aan. Maar ja, daai 'n goeie ondersteuningsraamwerk is ongelooflik belangrik. Mense wat jy kan vertrou en dit is nou maar, bloed is altyd dikker as water, né? So ja, ek moet dit sê. En nou, I mean, ek het my man ontmoet so 5 jaar terug en ek het begin TikToks maak en video's maak en daar was 'n stadium wat ek ook net gevoel het ek kan nie hierdie meer doen nie. Dit was 'n jaar van elke dag video's post en ek voel net ek kom nie elders nie. Boeke geskryf, dit verkoop nie regtig goed nie en hy sê hy sal nooit die dag vergeet nie, want ons het so op 'n plaasie buite die Paarl gebly. Ons kon nie bekostig om in die Paarl te bly nie. En ek het buite onder 'n akkerboom gelê met 'n bottel champagne. En hy sê, en ek het gehuil, want ek was net soos ek kan nie, ek weet wat om te doen nie. En hy sê hy sal daai dag nooit vergeet nie en hoe hy my toe ook net weer moed ingepraat het en toe ek en net weer gesien het hoe ek maar net weer aangaan. En hy sê altyd as hy my sien op die verhoog, gaan dink hy terug aan daai dag onder die Ai, akkerboom. what a shame. Ja, weet jy, en ek dink, en dis die mense wat ons sien op ons slegste. Hulle sien ons op ons slegste, op ons, ek wil amper sê op ons wanneer ons die lelikste maniere het, en dis die mense wat ons nog steeds liefhet ongeag. En dit is hulle, dan is hulle ons klankbord, hulle dra ons deur. Dit is so waar wat jy sê en I mean, jy het seker ook al gehoor daai wat hulle sê is die belangrikste besluit wat 'n vrou of 'n man sal neem, is met wie hulle gaan trou. Want dit is, gaan hulle jou toelaat sodat jy daai dae kan hê. Dat jy jouself kan wees. Ja. En maar in jou, jy weet, partykeer sê ek, "Nee, ek kan nie hierdie doen nie." Né? Ek weet ek eintlik kan ek dit doen, maar jy sê vir jouself, Voel nee, jy ek kan wil nie nie. doen, is too much, ja. En jy kort net iemand om nie môre dit teen jou te hou en te sê, "Ja, maar gister het jy gesê jy kan dit nie doen nie." Nou ewe skielik as jy nou weer vol stoom. Nee, dit is nie. I mean, so ja. So die ons our inner circle is belangrik. Our Ek inner stem. circle. Ek En glo ek sê definitief altyd, ook. ek leer my kind, jy moet op jou een hand kan tel wie is die mense wat jy naby jou toelaat. Want dis die mense wat jou optel. Hulle druk jou nie af en hulle tel jou permanent op. En nou daai mense is belangrik. Okay, ons volgende vraagie. Wat het jy geleer of wat het jou geleer dat vasbyt sy beloning bring? Jessie. Dit is so stupid. Jy weet daai comic strip van die hulle is onder die grond en dan is daar twee mannetjies. Die boonste mannetjie kap mos so na die diamante toe. Ja, ja, ja. Halfpad deur stop hy en dan gee hy op. En die ander mannetjie hou aan. En as jy aanhou, dan kom jy by daai diamant uit. En as jy daai prentjie sien, is eintlik so ridiculous, maar dit is so. Ek het Maar hy steek vas. Yes, ek kyk verskriklik baie motivational video's, hoor. En iemand het ook gesê, baie mense sê "I fail, I fail." Jy het nie gefail nie, jy het opgehou. En daar waar jy ophou, is dalk net jou turning point. So ek weet as jy aanhou, gaan ergens moet iets vir jou gebeur. Maar jy moet okay wees om, terwyl jy nou hierdie pad stap, as dinge nou nie uitwerk nie, maar eerlik met jouself wees, want jy weet, party mense begin 'n besigheid, sê, kom ons sê klei oorbelle as 'n voorbeeld. Nou kom hulle agter, ja, maar my oorbelle verkoop nie, en dink, wat moet jy anders doen om sodat dit kan gaan? Jy kan nie vir ewig en ewig aanhou net klei oorbelle maak. Jy sit iets ekstra by wat dit anders maak. So change ook maar die way hoe jy goedjies doen en dan gaan jy op die ou ende by iets amazing uitkom. Ja, iemand het eendag gesê, as jy nie gaan bly ontwikkel nie, gaan jy stagneer, en as jy stagneer, gaan jy dood. En dan gebeur daar niks. Ek So. Hoorie, ek en jy sit om dieselfde vuur, hoor. Nee, ek hou van daai vure. Ja, want ek sê presies dieselfde. Jy weet, as jy ook te lank in 'n comfort zone is ook, jy groei nie meer nie. Ja, jy stagnate, presies soos wat jy sê. Ja, definitief. Nou, het jy al ooit gedink jy sal die punt bereik waar jy vandag is? Vandag, 2 September. Yes, eerlik, nee. Ek het nie. Nee. I mean, ons het gisteraand 'n show gedoen in die Toringkerk saam met 'n klomp skoolkinders, hulle het kore gesing en die Parel Gim het dit gereël en hulle het vir my gevra kan ek stories vertel tussen deur die kore. En toe het ek nou die hele ding aan mekaar gesit en ons het ligte en als in die Parel se Toringkerk. Dis waar ek na Daniel gaan kyk het. En I mean, dit was nou nie my eie show nie, dit was maar so, ek en die kore. Maar nog steeds, dit is net soos my naam is op die poster en ooh, dis weird. Dit is weird. Ja. Dis weird. En dit is nou is interessant dat jy dit sê. Mense het altyd 'n geneigtheid om te sien, ons sien jou suksesse, maar wanneer jy na jouself kyk, dan dink jy by jouself, hoe op dese aarde het ek hier gekom? En dan besef ons, groot is die Here se genade, want dis sy genade wat ons hier het waar ons is. Dis amazing, hoor. Dis amazing. Okay, dan wil ek ons moet so 'n bietjie aanbeweeg na humor as hulpmiddel. Nou ek wil graag 'n versie eintlik in die Bybel aanhaal. As jy my gou sal toelaat voor ek daai volgende vraagie vra. Dit was vir my so mooi, want ek het die versie gaan soek voor ek en jy nou begin kuier het. En dit staan in Spreuke 11 vers 22 wat sê: "'n Vrolike hart bevorder die genesing, maar 'n verslae gees laat die gebeente uitdroog." En dit het my laat dink, daar's so baie hulpmiddels, soos, weet, medisyne en daar's olies en daar's spesifieke klere wat aangetrek word wat help met genesing en daar's beraders en sielkundiges en dokters en tandartse. Maar ons het nog nooit gedink aan 'n komediant wat 'n voorloper is in genesing nie. Is dit nie amazing nie? Hoorie, ja, ek geniet daai wat jy nou sê baie. Ek quote altyd vir Mark Lottering. Hy het altyd gesê, of hy sê, "It's not me, I'm just a vessel." En enigiemand wat iets goeds doen, is net 'n vessel. Ek voel partykeer dit is 'n bietjie 'n bonatuurlike ding wat gebeur, want ek dink ook partykeer, hoe kan ek in the moment aan iets snaaks dink of hoe is dit moontlik vir my om voor 'n gehoor van 400 mense te staan? Ek sien spesifiek twee mense wat nou grompotte is en ek in my kop, terwyl ek al my woorde sê en gefokus is op die ander mense, kan ek daai persoon ook opsom en op dieselfde tyd iets kan doen om hulle dag op te kikker. Hoe Dis kan jy dit amazing. alles op een slag doen? Dis bietjie crazy. Daai, weet jy wat, en dit is jou genadegawe. Dis iets wat die Here vir jou kom gee het. En as ons dit nie gebruik nie, kan hy nie 'n inspraak lewer in mense se lewens nie. Dis amazing. Om te kan sê, weet jy wat, die Here gebruik my regtig. Hy gebruik my nie net sommer net nie, maar hy maak 'n verskil deur my, soos jy sê, soos 'n vessel. Jy weet, En dit jy is weet, mens 'n ja, jy besef. Jy weet, as mense kyk na 'n entertainer of 'n kunstenaar, dan veral as jy jonk is, dan dink jy, "Yes, ek wil famous wees. Ek wil hê mense moet my herken." Maar as jy nou half daar is, ek sê nie ek's famous famous nie, maar as jy nou half daar is, dan besef jy eintlik dit is nie die belangrikste ding nie. Die mense geniet my, want dit is hoe ek hulle dalk laat voel of waardeur hulle gaan as hulle by my show is. Ag, en party mense geniet dit dalk net glad nie en hulle wil uitloop, maar dan is dit nou maar nie my, ek was nou nie daar vir jou nie. Ek was daar vir iemand langs jou. Maar ja, daai is vir my interessant hoe dit werk, verseker. Ja, en dit laat my ook nou dink wat jy nou sê. Met jong mense wil nou natuurlik eers bietjie famous wees en so aan. Maar ek dink baie keer dink mense jong, ek kyk nou na hierdie komediant, hierdie stand-up ding waartoe ek nou gaan of wat ook al, en my dag is nou gemaak. Maar ek dink vir jou is dit dis vice versa. Ek dink wat jy daar uit ontvang ook, jy gaan definitief nie leeg huis toe nie. Jy gaan moeg huis toe en afgemat en gaan terug na jou tas toe en so aan. Maar jy gaan vervuld huis toe, want daar iets het gebeur. Iets het gebeur in iemand se Ja, ek lewe. stem. I mean, en nie elke show is dieselfde nie. Party shows is 'n bietjie moeilik. Ek weet nie altyd of dit die gehoor is en ek en die gehoor wat nie lekker gel nie of iets. Maar dan probeer ek maar altyd kyk na die 10 mense wat daar is wat dit wel geniet het. Geniet. Dis maar partykeer is die mense maar net styf of konservatief of ag, whatever. I wasn't the right person. Maar met plekke waar dit lekker is, waar die mense hulle harte oopmaak, net vir die experience, is definitief, en weet jy, dan voel ek verseker ongelooflik dankbaar, geseën, humbled, altyd so gehumble. Dis amazing. Hoe help humor jou om swaar onderwerpe wat jy voel moet genoem word, moet oor gepraat word? Hoe help humor jou om swaar onderwerpe bietjie ligter te maak? Jesus, ja, ek dink nog hulle sê mos mense wat die meeste trauma beleef het in hulle lewe is baie snaaks, want is al hoe jy dit kan oorkom. Maar ek dink ek het nou nie hierdie horrible trauma wat met my gebeur het nie. Ons almal het mos maar goeters in ons lewens. Maar Jesus, ja, ek dink dit help net dat ons in ons persoonlike lewens net 'n lig het. En ek voel definitief soos ek bly nie lank kwaad nie. Ek kan nie lank kwaad bly vir my man veral nie. Kan ander mense miskien dra ek bietjie kwaad nog lank. Maar is net soos vinnig oor dit as ons 'n joke maak daaroor, soos ons was so besig in Augustus. Nou ek het verjaar in Augustus. Ek weet my man gaan nou seker kwaad wees as ek die storie vertel. Maar hy was so besig, hy kon nie vir my geskenk koop nie en hy is nie iemand wat sulke goed vergeet nie. En toe op my verjaarsdag kry vir my 'n baie cool video message van een van my favourite Instagrammers, maar dis mos nou 'n digital gift, so ek kan dit nie vashou nie. En toe is ons nou by die huis en hy bestel toe Pick n Pay kos en hy bestel 'n Pick n Pay cottage pie. Ready made. Ek soos, vir my verjaarsdag, 'n Pick n Pay cottage pie. Nou in die oomblik was ek ontsteld, maar nou is dit 'n grap. O nee, wil nie maar vir my cottage pie kry nie. Dis daai. En ek dink partykeer moet ons maar net met mekaar spot. Wat sou dit my nou help om kwaad te gewees het vir hom, want hy het nou nie moeite gedoen en hy het nou nie vooraf Was die Maar ek onthou ek het ergens raak gelees en ek het gesien met jou, jy het verjaar en toe ek het ergens gelees of jy het gesê op 'n video, ek kan nie onthou nie, jy het gesê jou grootste geskenk wat jy soek, jy wil net graag by die huis wees. En ek dink miskien het hy die cottage pie gekoop, want it's home. Cottage pie en home is mos, verstaan jy? Mans dink dieper as wat ons dink. Wel, weet jy wat, hy het 10:30 daai aand het hy gery van Mosselbaai af om my op my verjaarsdag in die Dis jou Paarl te gift. kry. Ja, dit was 4 ure se ry. Ek sê, oh, ek weet nie, maar okay. Ag, jette. Mel, nou kom ons gaan nou bietjie meer persoonlik. Het jy 'n storie waar humor jou gehelp het om met 'n spesifieke moeilike situasie mee saam te leef? Dis nogal 'n diep een. Yes, ja, weet jy, ek het in China gebly vir 18 maande. Sjoe, regtig. En jy kan nie daardeur sonder om maar net te lag nie. Ek het een keer in 'n fliek ingestap en ek kan niks verstaan. Een, soos as jy die kaartjie koop, ek kan nie verstaan waar my seat moet wees nie. Maar dis 'n Engelse fliek met Chinese subtitles. Ek dog eers ek gaan die enigste een hier wees, want ek is die enigste een wat Engels kan verstaan. En ek stap toe in en die plek is vol. En ek weet nie waar om te sit nie, want ek kan nie die kaartjie lees nie en ek gaan sit in 'n stoel. As ek daar sit, dan kom jaag iemand my weg. Dan gaan sit ek, dan kom jaag iemand my weg. En later spring ek op voor daai hele cinema is propvol. Toe sê ek, "Learn to speak English. I don't know where to go." Het jy toe jou stoel gekry? Ja, iemand het my toe kom help. Want ek die een uit die 300. Hulle het dalk hulle stoel vir jou gegee. Yes, ja, dalk het iemand net gedink, "Shame, laat die vrou net ergens." Is jy? En dan na dit ek was nogals, yes, dit was baie stupid vir my om so op te tree, maar toe na die vertoning, obviously nou weet almal daar sit 'n Engelse vrou en ek het nog blonde hare gehad ook, so ek het uitgestaan soos 'n seertoon. En toe lag ek maar. Toe sê ek net, "Sorry, sorry everybody, sorry, sorry." That was not me. Ja, something came over me, I'm sorry. Ja. Alright. Voel jy humor kan ook 'n manier wees om genesing te bring? Jou persoonlike opinie. Ja, ek dink definitief so. Ek kan weet jy, dis vir my amazing, né? Ek sê altyd as ek 'n praatjie doen of 'n show, ek wil die gehoor kan sien. Ek hou nie daarvan as die huisligte af is en hulle kan net vir my sien nie. Ek wil hulle sien. En ek sê vir jou, die meeste van die kere as ek instap, lyk die saal so styf. Almal sit so. Aan die einde van die aand is almal so relaxed. So en ek weet dit moet tog iets doen aan jou siel. Dit moet jou tog laat lekker voel. Al is dit net vir 'n oomblik, as jy by die huis is, dan word jy weer herinner aan alles. Maar ja, verseker. Ja, ek dink 'n mens het 'n groter impak as wat 'n mens besef. Ek onthou toe ek jou ontmoet het, ek was vreeslik op my senuwees. Ek sien jy staan daar so en ek dink myself, maar hoe gaan ek myself nou aan jou voorstel? Ek wil net ten minste net bietjie nader kom. Want ek meen, jy moet seker oordonderd voel partykeer as mense, verstaan jy? Maar vir my was die tyd wat ek jou ontmoet het, ek het 2 slegte weke gehad. En net om met jou, toe ek jou ontmoet het, dit was so lekker met jou gepraat, ek het lekker met Ronald gesels. Dit was vir my so lekker. En na die tyd toe besef ek, maar hoorie, maar ek voel beter. Ek voel beter. Hoe crazy is So, dit? dit is amazing die impak wat 'n mens op mense se lewens het. Dis amazing, nê? Nee? Ja, dankie dat jy dit vir my sê. En ek weet jy, ek voel ook partykeer dis hoekom ek my energie moet baie goed oppas vir oomblikke soos daai. Want as ek nou dalk 'n bietjie nie so baie energie vir jou gegee het of regtig jou in jou oë gekyk het en met jou gesels het nie, was dit 'n heeltemal 'n ander ervaring vir jou. So ek sou partykeer na show, as ek cranky voel of ek voel net nie lekker nie, dan sê ek dit vir Ronald, weet jy, ek dink net ek gaan nie die mense ontmoet nie, want of ek gaan nie staan vir foto's nie, want ek Dis is nie leeg, in 'n leeg gedag, mindset. leeg. Ja, ek sien 'n mindset vir dit nie. So Ja, ek stem met jou 100%. Interessant. Ek dink nie mense besef dit nie. Mense besef O, nie nee. regtig hoeveel energie gaan daarin nie. O nee. Nee. Want jy's een mens en daar's baie mense wat jy moet positief kom maak. Maar wie van daai mense maak jou positief? So weet jy, tap tap tap, maar ergens moet jy weer intap ook. En ons tap nie altyd ons, ek dink ons tap meer uit as wat ons intap. So dit is baie belangrik om in te tap, jy weet. Daai is Yes, nee, belangrik. dit is so waar wat jy sê, ja. En I mean, ja, dis baie waar wat jy sê. En veral na 'n toer, soos as ek nou 6 shows doen, teen die 6ste show is ek either op 'n adrenaline fatigue of soos daai op, jy weet, as jy so moeg is aan die einde van iets wat jy nou gedoen het, né? Dan jy voel nie meer jy's daar nie. Jy's Jy nie daar voel nie. Ja, jy voel mos Ek sê my brein wil nie meer brein nie. Ek's hier, maar ek is nee, is nie ek nie. Ja, dis soos 'n weird koneksie wat nie lekker werk nie. Nee, ja, jy weet hoe So dit jy's is. dislocated from your body. Ja, mens voel bietjie so, mens sien, ja. Okay, kom ons beweeg 'n bietjie aan sosiale media en invloed. Nou, jy het mos in die laaste tyd het jy meisies gaan toespreek. En veral oor sosiale media en die invloed wat dit veral op kinders het. Ons is nou al oud en getroud en ons weet al hoe om mense te hanteer en om onsself om dit te prosesseer, maar kinders weet nie, hulle leer nog. So jy het 'n baie groot sosiale aanhang op die media. Hoe kry jy dit reg om eerlik te bly en om altyd positief te wees? Wanneer, soos jy nou gesê het, weet jy is heeltyd besig en aan die gang. Waar stop jy? Hoe lank gee jy vir jouself 'n spesifieke aantal dae of wat ook al net om te recharge en net weer jouself te vind? Hoorie, dankie dat jy dit vra, want dit is so belangrik. In die begin het ek glad nie dit belangrik geag om vir myself daai tyd te gee nie of om 'n tyd af van sosiale media te spandeer nie. Want party comments kan my so ontstel, hoor, ek voel ek wil slange vang, maar jy kan niks daaromtrent doen nie. En ek probeer leef met daai "be an observer, not an absorber". O ja, Want dit is dis wanneer jy ontstel raak, is wanneer jy dis dinge absorbeer. Niks eintlik met my te doen Jy maak nie. dit joune. Ja, jy maak dit jou eie. Ja. En ek vra altyd vir myself, hoekom trigger hierdie my? Want die fout lê die ou men het dalk nie sê nie, maar wat is dit, die trigger by my, en ek moet aan dit gaan werk. En ek het nou maar iemand wat my bietjie help met my socials, ek het iemand wat my help met kommunikasie met kliënte, want ek kan nie die heeltyd kommunikeer nie. Dis too much out of me. En ek probeer nou maar ook, as ek nog lelike goed lees op socials, ek lag vir die meeste van dit, want dit is hilarious, soos ek dit doen niks aan my nie, maar elke nou en dan is daar maar daar's maar elke nou en dan 'n ietsie. Ek het nou die dag 'n video gesit van my wat draf en wat ek sê, "Jesus, ek sukkel regtig met hierdie draf," en iemand comment toe daar, fake profile wat comment en sê, "Ag Mel, hierdie is nie vir jou nie, hou maar net eerder op." En dit was vir my fine, want ek soos, dis 'n fake, dis 'n hater, whatever. Maar toe sien ek die comment het soos 2 likes. En ek tog, wie sou dit nou gelike het? En dan gaan kyk na die likes en die hater het sy eie comment gelike, maar die ander like was van 'n meisie, pas getroud. Ek het op haar profile gaan kyk. Pas getroud, nou net haar swangerskap aangekondig en sy is 'n drawwer. So sy doen maratonne en goed. So net daai, soos sy het nie eens die guts net om 'n boodskap te stuur nie, maar sy gaan like. Haar naam was Bianca. Sy like. Dit was vir my net so bitsig en net so lelik, veral van iemand wat weet wat dit vat met die om harde daar te kom. oefen en so. So ek gaan nie met jou ooit kan kompeteer nie. Jy's obviously in 'n ander league as ek, maar support my. En dit het my net weer gewys dat, jy weet, mense wat sulke goed doen, het net nie die confidence nie. Hulle is nie hulle Daar is maar insecurities, ja. Insecurities, ja. En laat my ook dink, ek dink mense neem aan, weet jy wat, jy het nou gekies om op sosiale media te wees. Ons kan met jou maak net wat ons wil. Ons kan nou hate comments kan ons like, ons kan nog ons lelike goed sê, want jy het dit dan gekies. Maar jy as die persoon wat dit kyk, jy kies om te kyk. Verstaan? Jy wil dan lag, dis hoekom jy dan kyk. So of jy kyk want jy soek iets om jou eie bitterheid en jou eie seer te laat beter voel deur op iemand anders te gaan dit te projekteer. Want dis eintlik wat gebeur. Presies net so. En weet jy, jy slat nou daai spyker mooi op die kop daar en ek het vir myself daar gesê met daai mense wat dit sê. Ek sê vir myself, nee, ek het nog steeds boundaries. Hoe wil ek hê my gehoor moet my hanteer? En jy weet, ek staan op vir myself. As daar iemand op my blad is, 'n volger of wat ook al, wat iets sê, nee, dit is nie reg nie en ek laat En dis dit jou nie blad. toe nie. Ja, dit is, jy stap nou in iemand se huis in en dan doen jy nou net daar in hulle huis wat jy nou wil en Ja, dan vat die my eienaar van die piesangs en appels en koeldrank en gaan lekker. Ja. En as die eienaar vir die huis sê, "Hoorie, maar jy kan nie net piesangs en appels vat nie," dan sê maar jou deur het oop gestaan. Ek kan seker nou maar. Jy het gevra daarvoor. Jou deur staan oop. Maar dit is presies so. En dit is so maklik. Mense gaan makliker by ander mense se deure in, want hulle sal dit nie in die fisiese doen nie. So hulle doen dit op sosiale media, want dit is maklik. Dit is so maklik om lelik te wees, want Ons het al die tools tot ons beskikking om lelik te wees. Ons kan nie vir onsself dink, weet jy wat, kom ek gebruik dit ten goeie nie. Want dit is makliker om lelik te wees met iemand. En is maklik om vir iemand anders, jy weet, nou met hierdie Kurt Darren ding, die lelike goed wat hulle Ek het vir Kurt gesien. gesê het. Ja, ek is ontstel. Hierdie een, Ek dit is gesien wat het my hulle nou so vasgevat. gekrap het. Jo, maar dit het my gekrap. Dis hoekom toe sê ek nee, ek net 2 dae net so bietjie, net weer bietjie positief, bietjie positief. Maar die een vrou sê, basies nou net sy musiek is sleg en hy moet eerder iemand anders kry om sy musiek vir hom te skryf. Nou dan kom dit ek en sê ek, nou okay, Hetty, skryf jy dan vir ons 'n liedjie? As dit so maklik is, skryf jy dan 'n liedjie oor 'n beter tema. Maar ek is En baie mense- seker dat iemand soos Hetty gedans het op Spinnekop. Ja, het jy 'n idee nie? Sy het nie 'n idee nie wat dit vat om 'n banger te skryf soos Hop op Spinnekop nie. En hulle vergeet, ek dink mense vergeet ook, sê nou maar daai liedjie, né? Hy is nie noodwendig geskryf vir 40, 50-jariges nie. Die kinders love dit. So ja, dis 'n ouer man wat dit sing, maar hy weet die kinders by die sportdag, by hulle sokkie, by hulle G-span, daai Weet jy wat? liedjie. Dit laat my dink, dit is geskryf vir die wat dit gaan geniet. Die wat dit nie gaan geniet nie, jy is jammer om te hoor, gaan luister iets anders. Jy weet, dis so eenvoudig soos dit. Hoor, en my man love daai liedjie. Hy love die ritme. Hy love it. So ek het hom al stukkend geluister, ja. Onder andere, mens, daar is so baie weet, mense in sosiale media wat aangeval word, wat en ek het dit nou al self al gehoor, mense sê maar hulle kies om daar te wees. Ja, hulle kies om daar te wees, maar jy kies waar jy is. It's always a choice. Jy weet, en dan moet mense soos julle byvoorbeeld nou nog sterk wees en sê, weet jy, nou moet ek nog ordentlik reageer ook, want ek is nou die publieke oog. O, nou mag ek natuurlik niks sê nie, want ek is in die publieke oog. En dit is eintlik nonsens. Jy moet kan sê wat jy moet sê. Ja. Ek het gehou van jou post, jou vasvat post, hoor. Dankie, dankie. Dis mooi. Nee, I mean, ek voel so en weet jy wat dit ek besef is, as ek besluit om iets te sê, iets sterk in iemand in die publieke oog, dit gee jou moed om dan in jou eie persoonlike lewe op te staan teen wie ook al jou pla. Presies. En dit is hoekom mense die werk doen wat jy doen. Ek sê dis 'n werk, want jy maak 'n verskil. En as jy nie gaan sê wat jy in glo nie, wat is the purpose? Dan is daar nog nie 'n purpose nie. Jy wil nie net mense laat lag nie, jy wil net dan met 'n waarheid deurkom. Dit is tog die purpose. Dis so waar. En weet jy, ek dink dan verander mense in 'n people pleaser. En En dan verloor jy die stryd. En people pleasers maak nie 'n verskil nie. Want jy kan nie 'n yes man wees vir almal nie. Jy kan Jy nie. kan nie. Nee, jy kan definitief nie. Maar kom ons skuif dan 'n bietjie aan na selfaanvaarding en oorwinning. Nou by die potgooi wat ek bestuur, Alles Uniek, gaan dit absoluut oor oorwinning. Want maak nie saak wat ons geskiedenis is nie, maak nie saak wat ons keuses is, die verkeerde keuses wat ons gemaak het, dit maak nie saak nie. Dit gaan oor oorwinning. Dit gaan oor daai keuse wat ek maak. Wil ek oorwin? Ja, jy kan oorwin en jy sal oorwin as jy die tools tot jou beskikking gebruik. Dis 'n keuse. En baie mense sê maar, weet jy wat, jy ken nie my storie nie. Nee, dit is so. Maar die Here maak altyd seker dat daar altyd tools is tot ons beskikking om te oorwin. Dit is so. So ek wil vir jou vra, een van die goed wat jy oor ook al baie gepraat het en spesifiek met die meisies ook, daai selfaanvaarding. Want jy moet die Bybel sê ook jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou, hoe kan ek jou lief hê as ek myself niks van myself hou nie? Ek moet myself like. Jy weet, ekskuus dat ek nou hierdie gaan sê, maar ek wil dit nou graag sê. Ek wil dit jou gesê het toe ek jou daai dag gesien het. Jy het gepraat van die neusgate. Onthou jy die van die neusgate? Ja. En ek kyk dit so en ek dink myself, dankie tog, iemand voel dieselfde soos ek. Ja, is dit? Ja. Nou, iemand het al vir my gesê, weet jy wat? Ek kan jou dra soos 'n six-pack. Dis nogals goed. En toe jy so, maar kyk hoe groot kan ek my neusgate maak. Toe jy, ek kan ook. Jy weet. Ja. Ek So en dit kom met selfaanvaarding. Mens moet jouself lief hê. Ek onthou toe ek die Podcasting begin het, het iemand gesê, "Ja, maar sy hou baie van haar eie stem." Weet jy, ja, ek doen. Dis okay. Daar's sy. You need to love yourself. Want anders dan kan jy nie dit doen wat die Here jou voorgeroep het nie. Jy weet, en dit is nie daai ding van ek dink ek is beter nie. Dis 'n ding van ek glo in jou, maar ek moet in myself ook kan glo. Dis belangrik, nê. Nee. So, ek hou baie van dit. En jy weet, baie mense misgis dit, self-confidence met arrogansie. En ek dink dis hoekom ons so bang is om te sê, "Yes, maar ek love my eie stem. Ja, ek dink ek is 'n baie goeie interviewer." Ek dink so. Want jy's so bang jy klink arrogant of iemand sê vir jou, "O nee, jy het 'n te groot kop." Maar dis presies wat jy sê. En so what? So what? Iemand anders gaan dit sien en dink, "Jessie, daai is nou self-confidence." En dis wat jy wil hê. Dit gee iemand altyd hoop. En dan kry jy natuurlik jou suurknol wat nou gaan sê, "Hoe?" Dan sê ek, "Weet jy wat, kom. Maar doen jy dit? Dit is welkom. Daar's 'n plek in die son vir almal. En as jy nie jou plek in die son wil opneem en die beste daarvan maak nie, is jou los." Dit is so eenvoudig soos dit. Jy Ek hou van daai wat jy sê, ja, is definitief waar. Nou so vir jou, wat beteken selfaanvaarding vir jou spesifiek? Selfaanvaarding vir my beteken as ek in die spieël kyk of as ek na my video's kyk, voel ek trots op dit. En as ek daarna kyk, is daar liefde vir myself, 'n warmte vir myself. Nou die dag kry ek myself, want baie van my praatjies dan sê ek vir die vrouens, gaan net bietjie, gestaan net bietjie kaal voor 'n spieël en kyk na jouself. Doen dit, want party vrouens kan nie hulle self in hulle eie oë kyk nie. Dis vir hulle te moeilik om dit te doen. En ek staan ook nou 40 se kant toe en al oefen ek nou so baie, I mean, ek is nog steeds amper 40. En in daai oomblik kyk ek na my maag en ek dink, "Jessie, maar my maag het darem maar, hy lyk darem maar," ek begin lelik praat vir myself. En net daar sê ek vir myself, "Stop. Stop. Hierdie is jou maag. Wees lief vir jou maag. Practice what you preach." En daar sê ek soos, ja, dit is my maag. Is cute, is chubby, dis my maag. Maar dis joune. Ja, en in daai oomblik het ek gevoel ek aanvaar my liggaam vir hoe hy is nou op hierdie oomblik. En dit was vir my 'n mooi oomblik tussen vir myself, tussen my en myself. Ja. En ek dink mense het 'n wanpersepsie as jy sê, weet jy, ek aanvaar myself, en sê hulle, maar weet jy wat, maar jy moet mos werk aan jouself. Ons almal het mos iets waaraan ons moet altyd mos werk volgens die samelewing. Maar as jy jouself nie kan aanvaar nie, dan waaraan werk jy? As jy jouself nie kan lief hê nie, waaraan werk jy? Want jy kan nie, ek meen, ek gaan definitief nie iets doen omdat iemand anders sê, maar weet jy, maar dit is nou die nuutste mode. Dit is nou die tipe selfone wat nou gebruik moet word, die tipe huis, kar en nie. Ag nee, Vaderland, dit is te erg. Dit maak dit boring. Kan nie bybly nie. Nee, jy kan nie bybly nie. Jy gaan nooit bybly nie. En ek sê altyd vir my kind, wie het besluit wat is nou die spesifieke mode? Wie het besluit dit is die perfekte lyf? Wie het besluit hierdie oë is nou die mooiste oë in die wêreld of die hare of die wat ook al? Wie besluit dit? Wie is hulle? Ons weet nie eens wie hulle is nie, maar tog, they're everywhere, jy weet. So mense wat goed wil verkoop. Mense wat goed wil verkoop. Ons kom werk. Kan jy 'n oorwinnings oomblik deel wat vir ander irrelevant lyk, maar vir jou was dit 'n groot, het dit 'n groot impak gehad? Hoorie, my eerste one woman show. Dit is nou met my loopbaan te doen, maar joh, dit was 'n groot risk, hoor. Dit was 'n groot risk. Ek het van die Kaap af, ek weet nie wat het ek gedink nie, maar van die Kaap af Pretoria toe gevlieg om in die Atterbury Theater my heel eerste show te doen. Ek het vir niemand vooraf enigstens eers enige van my stories gelees behalwe vir my man nie. Hy kon nie saamvlieg nie, want ons het nie geld gehad vir dit nie. En dit was vir my daai aand. Ek het ondersteuning daar gehad van my vriende wat daar bly. Maar ek moet vir jou sê, daai na dit, ek het so gevoel ek het so baie gewen in my lewe. Een is stigma dat ek nie reg lyk vir verhoog nie. Twee is stigma dat ek te oud is. Drie dat Ek nie 'n saal kan vol kry nie, 'n teater kan vol kry nie. Dit was uitverkoop. Vier, dat ek nie snaaks is nie, want ergens het ek dit gedink. En jy weet, net dat ek en toe 2 jaar later, nou 3 jaar later, voel ek ek kon aan myself bewys dat ek kan hierdie doen vir 'n lewe en dit vir my is 'n groot wen. It's amazing. Ja, groot Maar wen. imagine jy het geluister na daai stemme. Weet jy hoe baie, en ons dink baie keer, ja, weet jy wat, dan sou ek nie bereik het wat ek bereik het en ek sou nou nie gewees het waar ek wees nie. Maar weet jy hoe baie mense sou daaronder gely het as jy nie gedoen het wat die Here in jou hart geplaas het nie? Nee? Dis En ek dink ek het amazing. vir lank teen dit geskop, hoor. Ek het, want ek het net nie gedink, en sal jy nou glo, in China het ek 'n leierskapposisie toe later gekry en hulle het my gevra om 'n praatjie te doen by 'n baie groot event. En ek het 'n video geneem wat ek op 'n PowerPoint gedoen het en hulle het gesê ek dink ons was 10 mense wat hulle het 10 mense gekies en die beste een wen 5000, wat is hulle geldeenheid? Kwai, ek kan nie eens onthou nie. Ja, ek weet 5000 nie. kwai, ek dink. En renminbi, RMB. En toe wen ek. En toe ek soos, ek het voor hierdie saal gestaan en ek, hierdie Suid-Afrikaner voor al hierdie internasionale mense. Daar was seker 3000 mense. En I mean, dit was voordat ek eers enigiets op social media gesit het. En nog steeds daar het ek nie gedink, Jessie, maar dalk is ek 'n spreker nie. Ja. Mense vrees. Weird. Hoe bang is ons vir mense se opinies? Tot dit nie meer saak maak nie, dan besef jy, ja, ek het seker maar 'n bietjie tyd gemors, maar daar is nie 'n tyd soos nou nie. En die Here weet presies. Anita, 'n beraader wat ook op die podcast is, Anita Overcomer, sy het gesê, "It's not in the fruit, it's in the root." En as ons net daar kan besef, weet jy wat, kom ons pluk hierdie wortel uit van hierdie leuen, want dit is nie die waarheid nie. As ons hom uitpluk, dan gaan jy vir goud. En dit is interessant net om te dink, as jy geluister het na daai stemmetjies, het dit nooit, was jy nooit hier nie. Ja, presies. Dis amazing. En I mean, wow. dit bring dit eintlik terug na wat jy vroeër gesê het. Ek het die verkeerde kerels gehad. Ek dink dit het 'n baie groot rol gespeel. En ek dink Ronald, my man nou, is gestuur van bo. Hy is gestuur. Ja, Hy is hy is definitief gestuur. gestuur. Vir Ek my onthou, ek onthou by die een skool wat jy was, het ek met toe ek met Ronald gesels het en ek het hom gesê, "Ja, dit is so amazing dat julle hier is en dis vir my regtig 'n voorreg dat julle hier is om Mel te ontmoet en hy was net van, ja, sy's great en die impak wat sy in mense se lewens het." Ek dink myself, wow, dit is so amazing. Hy's nie net positief vir jou nie, maar ek wil amper sê jy doen hierdie glad nie op jou eie nie. Hy Nee. is soos hierdie, ek weet nie eens hoe om dit eintlik vir jou te beskryf nie, maar dit was my iets wat my regtig baie uitgestaan het. Daai toemaak, daai beskerming en daai geloof in jou, en dit gaan oor na ander mense toe ook, jy weet. Daai is weet jy- baie kosbaar. I mean, en jy weet, ons sien altyd die Here sê die vrou is die ondersteuner vir die man. So daai, maar ek voel in a way ek het hierdie tipe van 'n sterk leierskap voorgesig, maar die Here het vir my daai ondersteuning gegee. Ja. En weet So jy, ek wil aansluit by dit. Ek is nou bang ek vergeet. Jy is nou daai sterk leier, but somebody's also leading you. Dit En vat ek nie kan jy kan nie enige iemand, nie enige iemand kan 'n sterk vrou leiding gee nie. En Hoor hier kom jy dit? jy en is net van, "I've got this." Ja, En ek dit is is ek nie bang amazing. nie. Ek is nie bang vir jou nie. Ja. Dit So dit is so regtig waar. amazing, hoor. Dis baie spesiaal. Baie. Hoe voel dit vir jou as jy terugkyk en jy sien hoe ver het jy gekom? As jy nou vandag sê, hoe voel dit vir jou vandag? Wat ervaar jy? Jessie, ek herken nie eers meer foto's van myself van soos 8 jaar terug nie. Ek het so gegroei en ek het so begin staan in wie ek is en My boundaries is so sterk en ek leef net anders as wat ek het 8 jaar terug. En ek dink dis hoekom ek kan doen wat ek nou doen, want ek het dit geleef. Dis nie goed wat ek net uitdink nie. Ek is deur dit. En ja, ek is ongelooflik trots op myself. Want ja, daar's 'n vaste struktuur wat vas staan. Net jy weet wat jy gedoen het in jou lewe. Wat jy gedoen het toe niemand gekyk het nie. Net jy weet. En ek voel net ek weet. So ja, yes, en ek's opgewonde vir my toekoms ook. Baie opgewonde. Dit is amazing. Dit is lekker as mense op 'n punt kan kom en sê, weet net, Here, is ek waardig genoeg, want dit waarmee U my seën is mind-blowing. Maar nie net dit, maar daai vrede. Ja, en ag Jesus, wat is daai? Jy sal dalk nou weet wat hulle sê. Een van my vriende, toe ek begin boom het, toe het ek vir hom gesê ek's overwhelmed, dis vir my moeilik. En toe sê hy vir my, dit wat jy dink, hy het dit vergelyk met skepe. Dit was so 'n ding op social. Dit wat jy dink die Here vir jou beplan, is, sê nou maar, hierdie eiland. Dis wat in jou kop is. Maar wat hy vir jou beplan, is hierdie massive ding. En jy moet nie bang wees sodat dit so groot dalk kan word nie. Iemand het ook eendag gesê ons sien van hier tot hier, maar die Here sien van daar heeltemal terug. Het hy is alomteenwoordig. Hy sien alles. Ons het nie 'n clue hoe hy ons sien nie. En ons het dan nodig om te sê, "Okay Here, wat sien U in my?" And I will go with that. Nee? En jy weet, om jouself te herinner, want ek dink partykeer dink mens altyd, o, net die volgende ding, die volgende ding. Ek sê maar vir myself, o, moet nou nie vergeet, jy is al op jou derde comedy show. Jy het hierdie kunstefees gedoen. Jy het dit en dit gedoen. Jy moenie vergeet dit wat al gebeur het nie, want partykeer dink ek, "Ag, ek is niks." Maar eintlik, I mean, you've been through it. So. Maar daar's altyd daarom in elk geval altyd nuwe mense wat niks gehoor het of niks kan onthou in elk geval nie, so. Dit help ook. Ja, exactly. Ons weet nie van die ander wat iets wil sê nie. Ja, presies. Alright. Kom ons inspireer 'n bietjie van ons luisteraars en ons kykers. Hier is 'n interessante vraag wat ek jou nou wil vra. As jy jou jonger self kan toespreek, watter raad sou jy vir jou jonger self gee? Girl, stay weird. Ja, dis great. Bly weird. Dit gaan in jou gun stel eendag. Ja. Dis wonderlik. Ek hou van daai, hoor. Ek hou baie van daai. Okay, jy het begin rondtoer en dogters begin toespreek, soos ons nou-nou gesê het, by skole oor selfaanvaarding en hoe om op te staan vir jouself, en ek dink baie wat nou al jou gesien het op sosiale media of by jou shows was, het nog nou al beleef hoe jy opstaan, nie net vir jouself nie, maar vir dit wat reg is. Vertel ons so 'n bietjie meer hiervan. Hoe trek jy dit in jou shows in en in jou alledaagse lewe in om daai boodskap daar te kry? My heel eerste boodskap is, en jy gaan definitief met my saamstem, is ons kan nie ander mense en hulle optredes en woorde hanteer nie. Al wat jy kan hanteer, is jouself. Wat jy sê, hoe jy reageer, jou optrede, dis wat jy kan beheer. Nou, al hoe jy reg gaan optree in daai situasie, nie dit te persoonlik vat nie, nie laat dit jou onderkry nie, nie laat dit jou in jouself twyfel nie, is om sterk te staan in wie jy is. En vir jou om dit te kan doen, moet jy weet wie jy is. So Vanessa Marie sê ook altyd, dit kom altyd terug na identiteit toe. En as jy weet wie jy is, dan gaan niemand vir jou kan sê jy's maar jy's 'n loser nie. Ek weet mos dan ek's nie 'n loser nie. Ek weet dit mos. So dit was maar net weer reinforcing ook in die kinders, is dat jy gaan nie wees soos jou maatjie nie. As hulle vir jou maatjie sê, "Sjoe, my jene, maar jy's slim." Vra vir jouself, is ek goed in wiskunde? Dalk is ek beter in kuns en dis oukei, want dis wie ek Dis oukei. is. Ja, jy's geroep om anders te wees, om anders as ander te wees. Ja, en dan sit maar daai, jy weet, beskerming aanlyn is maar daai logistics, settings, wie om te praat, wat om te stuur, wat jy daar uitsit, want hulle is so naïef. Hulle is so naïef. Ja. Dis Want eintlik hulle baie moet hartseer, want weet. hulle Ja, hulle moet weet, hulle weet nog nie wat hulle nog nie weet nie. So, ons moet hulle leer. Ons moet hulle leer. Kom ons gaan gou na daai vragie toe. As jy net een les vir iemand kon los wat nou deur 'n moeilike tyd gaan, wat sal dit wees? Luister, al wil jy nie. Druk net deur. Druk Ek hou net van dit. deur. Ek wou ook al baie nie. Baie mense is, as jy lê, kan jy kan maar in daai oomblik lê. Vat jou tyd ook. Nê, vat jou tyd om maar deur die goeders te werk, maar moenie bly lê nie. Bly Jy lê nie. moet deurdruk. En deurdruk is in dit. Dit is nie lekker nie, dit is seer. Dit is moeilik. Maar ons moet net aangaan. Consistency. Hou net aan. Dinge gaan Ek hou van die sin maak. consistency. Ja. Dit laat my Dinge dink sal sin aan die maak. skoenlappertjie. Ja, en dit laat my dink aan die skoenlappertjie wat in sy, wat noem ons dit, kokonnetjie is. Is dit 'n kokonnetjie? Maar in elk geval, en ek het so 'n storieetjie gelees van waar iemand gehelp het om hierdie skoenlappertjie net die ou laaste goedjies van sy ou potjies af te trek, en hierdie skoenlappertjie het nooit geleer vlieg nie, want hy kon nie deurdruk deur die kokonnetjie nie, so die vlerkies kon nie sterker word nie, so hy kon nooit leer vlieg nie. Is dit nie mooi nie? Oh, dis mooi. Ek het dit nog Mooi nooit is gehoor dit. en dis so waar. Ja. Dit is daai ene, wie het daai storie uitgedink, want dit Nee, was ek moet nou gaan kyk briljant. waar het ek daai gekry. Ek sal hom vir jou stuur. Maar daai is my regtig, dis my regtig, dis so spot on met nie net met ons loopbane of ons persoonlike lewe of ons eie gevoel teenoor onsself nie, maar met letterlik alles. Met letterlik alles. As ons nie deur daai, soos jy sê, deur daai druk gaan nie, ons gaan nie ook nie ons identiteit vind nie. As ons nie eers weet wat ons kan hanteer nie. En hoe gaan jy vir iemand anders te kan leer van, weet jy, dit is wat ek geleer het. 'n Getuienis is 'n groot ding. Jy moet kan getuig. Weet jy, ek is hierdeur, hierdie en hierdie het vir my gewerk. Dit gaan miskien nie vir jou werk nie, maar my storie gaan vir jou hoop gee. En dit is hoekom ons doen wat ons doen. Is dit nie? Ek stem. Nou kom ons maak nou klaar met ons lekker geselsie. Nou ek het nou so 'n vraelys. Ek het gesê dis 'n lusmaker vraelys. Ons moes hom eintlik aan die begin gevra het, maar hy's nou aan die einde, want ek onthou my man het een keer vir my gesê, onthou net as jy, ek het jare terug het ek bietjie weet ek was by die jeug betrokke en ek het bietjie gepreek en so aan. En as ek my preke oefen, dan sê hy vir my, onthou net altyd hier aan die einde, dan is dit asof jy dit so swaar maak en dan niemand gaan almal gaan depressief wees as hulle daar uitstap. Maak dit altyd 'n bietjie ligter hier aan die einde, jy weet. Ja, dis goeie advies gewees, hoor. Ja, hy adviseer my as ek vir hom sê, "Hoe is dit?" Dan sê hy vir my sê, "Dis okay." Dan weet ek, nee, ek moet nog aan dit werk. Hy is baie eerlik. Ons het eerlike mense in ons lewe nodig, hoor. Ja, nee, jy het. Nee, mense het. So, kom ons vir ons lusmakertjie vir die mense wat jy nie ken nie, om sommer jou te gaan volg ook op sosiale media. Het ons 'n paar vinnige vragies. Is jy reg? Ek's Jy moet reg. 'n blikkie koeldrank vat fiets. Okay. Vinnig, maar uit die hart is ons vragies. Okay. Een woord wat jou vandag beskryf. Sterk. Sterk. Ja. As jy 'n kleur was, watter kleur en hoekom? Goud. Oh, want Dis interessant. goud is oorwinning en goud is wen en goud is mooi. Ja, goud is mooi. Ja, ek sê so, ek hou van goud. Baie. 'n Lied laat jou onmiddellik glimlag. Ooh, yes, ek hou van so baie liedjies, maar Billie Eilish se Bad Guy. Daai. Ek hou van dit. Jy wil net so lekker lekker. Ja. Myne is Binnekom. Hoe is dit? Ek dink Ronald se ook, hoor. Ek weet nie, ek sal nie hierdie vrae kan antwoord nie, want dit is vir my moeilik. Ek weet nie hoe kan mense net een ding noem nie. Dit is my daai is vir my baie moeilik. So Mens well kan. done. Wat is die klein ding wat jou die meeste vreugde bring? My katte. Ek het geweet jy gaan sê jou katte. Ja, ek Jy kan nie gesê behalwe jou katte. O. Behalwe my katte, Jessie, net daai, jy weet as jy so 'n harde dag gehad het en jy's lekker skoon en jy klim in jou bed. Ja, o ja. En dit is lekker snoesig. Ja, dis lekker, né? Veral as die bedde goed gewas is. O, en ja, jy skoon, dit ruik so lekker en ja. Maar ek hou van jou katte, hoor. Ek hou baie van jou katte. Ek love dit as jy katte is op die sosiale. O, ek love dit. Veral as ek nou sien hulle lê nou by mekaar en jy weet dit is, ek love dit. Ag, Want ons dankie is Johanna. agter daai katte, nê? Yes, ja, Mense nee, kan hulle baie is daai hulle leer. Hulle eie TV show, hoor. Regtig. Nou wat ek nogals kan leer uit die katte uit is, maak nie saak waar jy begin en wat jy nie met mekaar te doen wil hê nie, is eventueel kan jy op dieselfde bed slaap. Yes. Nee? Ja, al is dit nog steeds moeite en Al is dit moeilik. moeilik. You can do it. Ja. Okay. Ons volgende vraagie, as jy 'n billboard kon hê met enige boodskap vir die wêreld, wat sou daarop staan? Daar sal staan: Woorde kan bou en woorde kan breek. Ja, dis So mooi. kies jou woorde goed. Dis baie mooi. Ek hou van daai. Ja. Ek hou baie van daai. Dan jou geheime superkrag. Yes. My geheime superkrag is deursettingsvermoë. Is dit? Jessie. Jo, daai min slaap, maar ek partykeer dan is daar so baie shows na mekaar. Voor die show sê ek vir Ronald, ek weet nie wat ek hierdie gaan doen nie. Ek het niks energie nie. Dan kap ek 'n baie plas en ek go net. En ek doen dit en die mense het nie 'n clue ek is verby Hoe moeg jy is dood nie. moeg nie. Ja. Nee, deursetting. Sukkel jy, voor ek nou aangaan met die volgende vraag, sukkel jy om aan die slaap te raak na as jy so baie besig was? Ja. Is dit? En ja, jy daai adrenaline rush. So as ons tussen nou maar na 'n show 10:30 by die huis kom, 12:30 raak ek eers aan die slaap. 2, 2 en 'n half ure na by die huis kom, kan ek eers afskakel, want dit was net, die energie was net dit is net te veel. Ja, die vliegtuig moet land. Ja. Sjoe. Dis nou nogals interessant. Watter reuk bring die mooiste herinneringe terug? Ag, my ma se appelkoeskonfyt. Ja. Maar dis spesiaal. Ja, maar dan ook hoenderpoef. Want daar sy tot soos die plaaspoef. Ja, daai poefreuk. Dit bring ook 'n lekker memory. Dit is 'n lekker reuk op sy manier. Mense sal nou natuurlik stry, maar hulle weet nie wat is lekker nie. Ja, dis daai wat so warm is en dit bak so in die son. Daai Dis ek as ek dink aan dis die aarde die. Ja, exactly. Dan as jy jou jonger self 'n brief kon stuur, wat sou die eerste sin wees? Weet daai definitief. Van Be girls, stay weird. Lean into your weird. Bly kreatief. Wees meer ekspressionisties. Eksperimenteer. Ja, niemand wat in 'n boks bly maak ooit 'n verskil nie. Yes. Ja, daai is feite. Daai is feite. Ja. Okay, en wat is jou reset knoppie op 'n moeilike dag? Hoorie, die eerste Katte. ding is altyd om hierdie, as my gesig sonder grimering is, voel dit vir my soos 'n reset. Alles. Niks, geen mascara, geen. Ek voel net so net met 'n roompie en dan reset en ek probeer regtig natuur kyk. Ons het nou 'n mooi uitsig van 'n berg en net om in die oggendson, die son wat so op jou skyn, geen foon, berg is alles. My katte te vry, want hulle purr is ook genesing. Hulle purr Dit is baie terapeuties. Ja, ek Ja, sê kom nee, sit, definitief. kom sit en purr langs my, al die katte. Ja, purr bietjie. Ja, purr, laat ek beter voel. En dan 'n laaste vraagie, watter droom hou jy nog styf vas? Ek sê altyd ek het baie drome, maar ek vertel nooit my drome totdat hulle nie waar geword het nie. Ek Ja, jy hou hulle verwerk dit eers. Ek Ja, hou maar dis hom jou vas. droom. Ja, ek hou hom vas. Want ek wil niemand teleurstel nie. Ja, Want net dis waar, nee. Ja. So, Daai is as baie dit waar gebeur, wat jy dan sê ek sê. vir mense, dit was 'n droom van my om dit Dit te was doen my en hier droom. is ons nou. Dis amazing. Ek hou van dit. Dis wys. Dis baie wys. Ja, nee. Ek stem Ek met jou sit dit nie saam. altyd daar uit nie. Nee. Daar is sekere goed wat jy daar buitekant kan sit en daar is sekere goed wat net aan jou behoort, aan jou binnekring. Ja, ek stem. Presies. Ja. Nou Mel, kom ons sluit af. Waar kan mense jou volg op sosiale media? Hoe kan hulle jou ondersteun? jou boek vir vertonings en? Weet jy, al my inligting is op my webblad wat meldiestoryverteller.co.za is. En daar is alles, hoe jy my kan boek, hoe jy my shows kan kom kyk. En ek dink dis die beste ondersteuning is om my video's te kyk wat verniet is, dit te like, te comment, te share, daai. En om 'n kaartjie te koop na my show en te kom kyk en te kom sit. En jy gaan dalk voel jy's nie lus nie. Maar beloof, ek weet jy gaan in elk geval aantrek en kom en dit gaan vir jou so lekker wees. Ja. Kom in elk geval, show up anyway. Ja, wat? Ek sê altyd vir die mense, jy hoef nie op te dress nie. As jy nie lus is Nee. om op te moenie opdress nie. Kom net so in jou voelklere en kom sit net daar. Ja, kom Want lag net ek 'n dink bietjie, man. Ja, ek dink dis partykeer wat mense nie wil doen nie of ek sê nou nie wil nou Ek nie my dink so. hare en my make-up. Daai is baie waar, maar mense het nogal 'n geneigtheid om mense so te trakteer op hoe hulle lyk, dat hulle dit al hulle identiteit gemaak het en dan ontneem hulle self van so baie wonderlike goed, nê. Nee. Dis Dis baie so waar. hartverskeurlik. Goed, en dan het jy vir ons 'n kort, bemoedigende, grappige ietsiekie wat jy vir ons wil los vandag? Hoorie julle, die lewe is taaf. Dit gaan taaf wees. Jy gaan deur moeilike dinge gaan. Maar jy druk deur. Jy druk deur en jy hou aan die lewe trotseer en leef en probeer geniet en probeer lag, want die lewe is nie daar vir ons om net rekeninge te betaal en te dieet nie. Dis daar vir ons om te geniet. Dis hoekom ons hier op die aarde is. Anders was ons nie hier nie. Ja, anders So was dis ons maar nie. dit was nou baie Kort en diep. lank. Nou gaan jou man vir my sê, nee, dit was nou te diep. Dit was okay. Ja, dit was okay. Oh, en jy weet net, dalk sien iemand dit wat my nie ken nie en jy inspireer hulle ook so. Feite. Dis ongelooflik. Ja. Ag, maar dankie vir jou. En Ag, groete daar vir Ronald, hoor. Oh, ek gaan vir hom sê ja, ek het jou weer gesien. Okay, bye. Okay, well, bye. Bye. Bye.